Hierdie videoetjie wys vir ons hoe die ontvouter van Python werk. Ons gaan nou daarso op na Python toe onder programmering. Ons kies Python 3. Sy naam is Idle, die ontvouter. Hy maak hom nou oop en dan kies ons onder die debugger. En dan maak ons die spesifieke leer oop. Het hier so 'n bietjie gesukkel om die regte ene te kies. Maar eventueel het hy hom toe nou oopgemaak. En toe daar het hom nou uiteindelik oop. Ek skuif net die venster so dat 'n mens almal sal kan mooi sien op een oogopslag. Hierdie programmetjie wat gehardloop gaan word, hy vra vanaf die gebruiker vir 'n sin en dan keer hy die sin om. So as jy gestik het sinne, dan gaan dit E N N I S wees wat hy dit omskakel na toe. En hierso hierdie voorbeeld het ons nou gaan begin, druk ons 'n langerige sin in. Net gou dat die vensters net reg kry. Die boonste venster het al die veranderlikes en die onderste venster wys vir jou die interaksie met die gebruiker. So daar het hy nou begin. As mens daar so over klik, dan gaan jy na die volgende lyntjie toe. Daar is die input nou gedeelte aan die onderkant regs onder kan 'n mens sien, vra hy tik 'n sin in en nou tik ek daar so in hierdie is 'n sin. Dan druk ek enter. Dan kan 'n mens daarbo as hy net 'n bietjie af beweeg, dan kan 'n mens sien in die veranderlike V sin het hy dan nou ingesit, hierdie is 'n sin. Heel aan die onderkant kan 'n mens dan sien, daar staan in V sin, hierdie is 'n sin. Druk weer over. Nou is hy besig om 'n nuwe sin op te trek. Mens kan sien daar in die middel is hy besig om geleidelik die sin op te bou en hom basies op vooraan die hele tyd aan te voeg, elke karakter. So hy is besig om deur die ou sin van die begin tot die einde te gaan en dan bou hy die nuwe sin van, voeg hy net aan die voorkant die hele tyd by. Daar kan jy nou sien hy het dit klaar gedoen en hy tik die invoersin in uit en